Jesaja 43 vers 1. Ons moet vandag die saak uitmaak. Is dit van God of is dit nie van God nie? Is Israel uitverkies of is hy nie uitverkies? Is Israel nog steeds uitverkies of is hy nie? En net God kan sê. Jesaja 43 vers 1 tot 28. Ek gaan weer eens en alles lees nie. Maar nou, so sê Jahwe, jou skepper, o Jakob, en jou formeerder, o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Wie is God sinne? Israel, Jakob, ek sien nie aan die naam nie sinne. Vers 3, want ek is Jahwe, jou God, die Heilige van Israel, jou Heilige. Ek het Egypte gegee as 'n losprys vir jou. Waar? Die 10 plaag, die dood van die eerstgeborenes, die rooi see, in jou plek. Kus en Seba, in jou plek. Dit beteken ander volke. Ek betaal hulle as 'n deposito vir jou lewe. Omdat jy kostelik is in my oë. Wie is kostelik in jou oë? Wie is op jou selfoon? Ouma? Kleinkinders? Wat gevoel kry jy as jy vir hulle kyk? Nee, ek moet seker maar vir hulle lief wees. Ek het nou 'n ooreenkoms met hulle. Of is dit heeltemal iets anders? Is dit iets wat jy kan verduidelik? Jy kan nie, maar as jy daai prentjie sien, wow, dis so kostelik. Ons is kostelik in Vader se oë. Dis die verhouding. En wat doen ons? Ons keer daai verhouding van hom af weg en ons sê nee Vader, nie so nie, anderste. Maar dis die behoefte wat hy het. Hy het 'n behoefte aan sy kinders, nie aan 'n kinders nie. Ek het nie vreemde kinders op my selfoon en hulle kostelik nie. Ek voel anders teenoor hulle as teenoor my kinders. En dan is daar vyande. Want jy wat sê dat hulle Jode is, dit nie is nie. Want iemand kom sy foto's op my selfoon plaas en dan wat sê ek? Ek gooi sommer die telefoon weg. En dis wat ons moet God doen, nê? Ons dra vir hom ander kinders aan. Sê hierdie ook is soos die staat wat vir jou bring en sê jy moet hierdie ook aanneem. Hier's nog en jy sê ek wil hulle nie hê nie. Maar die staat sê jy moet hulle vat. En die kerk sê Vader, daar's onreg by u. U moet hulle vat. En hy sê maar ek is God en julle is die mense. Ek soek hulle. Vers 3, want ek is Jahwe jou Elkeen, die Heilige van Israel, jou Heiland. Ek het Egypte gegee as 'n losprys vir jou. Kus en Seba in jou plek, omdat jy kostelik is in my oë. Hoog geag is. Ons is hoog geag. Vaar ag ons hoog. Soos hy Job hoog geag het, ag ek ons hoog. En ek jou liefhet. En ek jou liefhet. Daarom gee ek mense in jou plek en volke vir jou lewe. Omdat ons liefhet, nie omdat hy moet nie, nie omdat hy die regte ding is om te doen nie. Nie omdat dit is as gevolg van die verbond met Abraham nie. Hy het 'n verbond met Abraham as gevolg van liefde. Dis waaroor dit gaan. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Vers 5. Ek sal jou geslag van die ooste af aanbring en jou versamel van die weste af. Weer dieselfde, nê? Met wie praat hy? Hy praat met Israel. Ek wil net herhaal hierdie vorige vers sê. Maar nou, in vers 1, so sê Jahwe jou skepper, o Jakob en jou formeerder, o Israel. So hy praat met Jakob en Israel en hy sê, jou nageslag, Jakob, jou nageslag, sal ek van die ooste af bring en jou versamel van die weste af. Nou waar lees ons? Altyd belangrik te weet waar jy lees. Ons lees uit Jesaja uit. En Jesaja profeteer. Nou hy profeteer hierso. Hy sê, wees nie bevrees nie, want ek is met jou Israel. Ek sal, sal beteken, toekomend. Ek sal jou geslag van die ooste af aanbring en jou versamel van die weste af. Ek sal aan die noorde sê, gee en aan die suide, hou nie terug nie. Bring my seuns van ver en my dogters van die einde van die aarde af. Waarvan praat hy? Yeshua, kom na my toe. Ek het julle verstrooi, kom na my toe. Ek het reggemaak. Elkeen wat na my naam genoem is en wat ek geskape het tot my eer. Wie gaan hy roep? Elkeen wat na my naam genoem is en wat ek geskape het tot my eer, wat ek geformeer, wat ek gemaak het, dis wie hy gaan roep.